Goeiemôre broers en susters. Baie welkom in die huis van die Here vanoggend. Wat 'n voorreg om saam te wees rondom die woord van die Here. En ons kan mekaar vandag groet met die woorde: Jesus het opgestaan. Jesus het waarlik opgestaan. Wat 'n voorreg. Namens die kerkraad die volgende afkondigings. Die skriflesing vanoggend uit Efesiërs hoofstuk 2 en ons teksgedeelte is vers 4 tot 6. Die tema is: hy het opgestaan en jy. En dan die begeleiding, Hester van der Walt, dankie weer eens Hester. En koffie en tee, die vroue aksie nooi ons almal vir lekker koffie en tee na die erediens in die groot saal. Gelukwensing, baie geluk aan Paul en Betsy Roux met die geboorte van hulle 6de kleinkind. Die kleindogter Elisabeth, dankie geluk ook aan Dylan en André. En ons dink ook aan André wat nog in die hospitaal is en aan Elisabeth. Baie sterkte vir julle. Ek het nou gespot en ek moes dit dalk nou nie gedoen het nie. Ek het vir hulle gesê, dis 'n meisiekind, sy gaan self besluit wanneer sy kom en sy het. Maar baie geluk en baie sterkte. Ons vertrou dat hulle gou sommer baie gesond en sterk sal wees. Geen verbondsonderrig nie, as gevolg van die lang naweek. Eredienstye Mei tot Augustus, vanaf die 4de Mei tot en met 31 Augustus begin die eredienste om 9:30. So ons het daarom so halfuur meer om op te staan en klaar te maak en alles gedoen te kry wat gedoen moet word. Kerkraadslede, byt 1, ons noem maar vir u die kerkraadslede, daar was so enkele verskuiwing gewees, maar ons noem dit, hou dit maar aan die voor. Byt 1 Schoeman Botha en Elje Tron, byt 2 Thys Snyman en Hannes Snyman, byt 3 Giel de Bruin en Nikkie van der Meulen, byt 4 Kort nog Ouderling en Johan Kraus is die diaken daar, byt 5 MG van die Kerk en Neil Rood, byt 6 Paul Roux en byt 7 Koos Nienaber en Dean de Bruin. Terreindiens, Neil Rood, die liedbord, Ina Kreer, dankie Ina vir jou moeite ook daar, en gebedslys, ons dink aan André Broer in die hospitaal, en ons dink aan Hoest op die lande, veiligheidstydens die strooptyd, om Danie van Huisteen met sy behandeling, en Laurens Appelgrein, wat ook 'n infeksie het en wat ook maar bietjie swaar kry op hierdie stadium. Ons dink aan hom. Ons maak verskoning vir Hannes Snyman, Thys Snyman en Nikkie van der Meulen. En dit is dan die einde van die afkondigings. Kom ons word 'n paar oomblikke stil voor die Here en dan begin ons in sy naam. Die lam wat geslag is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here deur saam te sing volgens Gesang 213, Gesang 213, vers 1, 2 en 3.
luister nou na die wet van die Here. Vanoggend, nie soos dit daar aangeteken is in Markus 12 nie, maar ons lees in Deuteronomium hoofstuk 6 en Romeine enkele verse. Hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees, en jy moet dit jou kinders inskerp, en daaroor spreek as jy in jou huis sit, en as jy op pad is, en as jy gaan lê, en as jy opstaan. Ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, en dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees, en jy moet dit op die deurposte van jou huis, en op jou poorte skryf. Vers 13. Jy moet die Here jou God vrees en hom dien, en by sy naam moet jy sweer. Jy mag nie agter ander gode aanloop uit die gode van die volke wat rondom julle is nie. Want die Here jou God is 'n jaloerse God by jou, sodat die toorn van die Here jou God nie teen jou ontvlam en hy jou van die aarde verdelg nie. Julle mag die Here julle God nie versoek, soos julle hom by Massa versoek het nie. Julle moet die gebooie van die Here julle God en sy getuienisse en sy insettinge wat hy jou beveel het, ywerig onderhou. Romeine 13 vers 8. Wees aan niemand iets skuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê, want hy wat 'n ander lief het die wet vervul. Want dit, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie, en watter ander gebod ook al, word in hierdie woorde saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. As mense wat weet dat ons dit nie reg kry nie, kom ons bely ons skuld vanoggend deur te sing Gesang 199 verse 1 en 3. Geloof hulle toevlug neem tot hulle enigste verlosser Jesus Christus. Verkondig die woord van God, die vergifnis van sonde. Maar aan elkeen wat in die sonde volhard en die genade verwerp, verkondig die woord van God, dat die toorn en die straf van die Here op hom sal bly, solank hy in sy sonde bly lewe. Romeine 6 vers 23 sê, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. As mense wat dit glo, gaan ons nou ons geloof bely en vanoggend dan
gaan ons dit sing in die woorde van Gesang 201, verse 1 en 2. Ewige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons prys U dat ons op hierdie dag die opstanding kan herdenk, kan saam bly wees, omdat Jesus opgestaan het uit die dood oorwin het, vir ons die lewe gebring het. Ons dank U dat U vir ons sonskyn gee. Dankie vir die reën wat geval het. Dankie vir die voorreg om in U huis te kan saamkom, om Paasnaweek te herdenk. Ons bid dat U ook in hierdie dag vir ons met U genade sal toevul. Dat U ook in hierdie tyd sal wees met die boere, met die insameling van die oeste wat moet gebeur, dat U self ook die sonskyn sal stuur soos dit nodig is, die gewasse, dat dit kan ryp word en kan gereed wees vir die oes en kan vrug dra, dat U die oeste van U kinders sal seën, dat hulle sal beleef dat U voorsiening genoeg is. Ons vra dat U ook vir hierdie gemeente sal seën, ons sal bewaar van die bose. Dat U ook ons kerkverband sal bewaar van die bose.
elke gemeente en elke kerkverband ook, wat die suiwer evangelie verkondig, dat ons sal beleef, dat u genade vir ons genoeg is. Waar dit party dae lyk asof die duiwel los is, dankie dat ons weet, Jesus se opstanding het juis bewys dat hy oorwin is. Dankie dat ons dan ook vanoggend kan vra, spreek Here, wees met hulle wat siek is, wat nie hier kan wees nie, met hulle wat behandelings moet ondergaan, wat onaangenaam is. Dankie dat ons dan kan vra, spreek Here, want die kinders luister. Ons bid dit in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Ons lees uit die woord van die Here, Efesiërs hoofstuk 2, Efesiërs hoofstuk 2, en ons lees terwille van die verband verse 1 tot 10, verlossing uit genade. Efesiërs 2, vers 10. En julle het hy lewend gemaak, wat dood was deur die misdade en die sondes, waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lug, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het, in die begeerlikheid van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. En ons was van nature kinders van die toorn, net soos ook die ander. Maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde, waarmee hy ons liefgehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is julle gered, en saam opgewek, en saam laat sit in die hemele, in Christus Jesus, sodat hy in die eeue wat kom, kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade, in goedertierenheid oor ons, in Christus Jesus. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julleself nie, dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Ons lees net ons teksgedeelte verse 2 tot 4, ook in die 2020 vertaling, waarin julle van tevore geleef het, volgens die bose lewenswyse van hierdie bedeling, volgens die heerser oor die mag van die lug, die heerser van die gees wat nou aan die werk is, onder die seuns van die ongehoorsaamheid. Ons almal het van tevore soos hulle opgetree, toe ons die begeertes van ons sondige aard en van ons gedagtes uitgeleef het. Ook ons soos al die ander was van nature kinders, bestem vir die oordeel. Maar God, ryk in barmhartigheid, het ons, alhoewel ons dood was as gevolg van die oortredings, op grond van sy groot liefde, waarmee hy ons liefgehad het, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle verlos. Ons lees net sover uit die woord van die Here. Die Here het opgestaan. Die Here Jesus leef. Vrydag het ons herdenk, Jesus het aan die kruis gesterf. Hy is begrawe
en hy was die Saterdag in die graf. Kragtens die Joodse gebruik is Vrydag tot sononder as Vrydag gereken. Hulle het 'n dag nie in 24 ure soos ons van 12 tot 12 bereken nie. Maar hulle het dit bereken vanaf sonsondergang die vorige aand tot sonsondergang daardie aand. So die Vrydag was van donderdag aand sonsondergang af, was dit nou al dan eintlik Vrydag tot Vrydag aand toe. En op daardie Vrydag is die Here Jesus gekruisig, die eerste dag. Die tweede dag van Vrydag aand tot Saterdag aand was hy in die graf. En op die derde dag wat gereken is van Saterdag aand sononder tot Sondag aand, op daardie derde dag, iewers tussenin, in daardie nag, het Jesus opgestaan, op die derde dag. Die Here Jesus het waarlik opgestaan. Hy het die dood oorwin. Wat beteken dit vir my en jou, dat die Here Jesus opgestaan het? Wat is die sin daarvan? Een van ons professore het destyds vir ons gesê, jy moet altyd vra oor alles wat jy nagevors het en neergeskryf het, voordat jy dit oordra, moet jy vra, so what? Wat daarvan? En ons sou kon sê, nou maar, Jesus het opgestaan. En dit is duidelik, baie belangrik, maar wat daarvan? Wat beteken dit vandag vir my en vir jou, dat Jesus opgestaan het? Die antwoord van die Heidelbergse Katekismus Sondag 17 is, ten eerste het hy deur sy opstanding die dood oorwin, sodat hy ons die geregtigheid deelagtig kon maak, wat hy deur sy dood vir ons verwerf het. Ten tweede word ons ook deur sy krag opgewek tot 'n nuwe lewe. En ten derde is die opstanding van Christus vir ons 'n gewisse pad van ons salige opstanding. Jesus Christus het fisies werklik opgestaan. Dis nie maar 'n geestelike gebeurtenis soos party mense dit wil afmaak nie. Here Jesus het fisies opgestaan met sy aardse liggaam, weliswaar na sy opstanding met 'n verheerlikte liggaam. Maar hy was sigbaar, die merke aan sy hande en sy sy, aan sy voete. Hy het opgestaan fisies uit die dood en die dood so oorwin. So, die eerste belangrike ding is hy die dood oorwin. Die tweede punt hier is, dat hy met hierdie opstanding, die regverdigmaking vir ons kom gee het, gebring het, oorhandig het. Die vryspraak vir ons sonde, wat hy aan die kruis verdien het hy kom bewys, kom as ware oorhandig aan ons, met sy opstand uit die dood. Dan moet ons weet sy krag, daardie krag wat hom opgewek het tot 'n nuwe lewe. En 'n bietjie verder in Efesiërs word dit ook gesê, daardie selfde krag is tot ons beskikking. Daardie wonderwerkende krag wat hom uit die dood laat opstaan het ons ook uit die dood laat opstaan. Daardie krag werk ook in ons, sodat ons nou 'n nuwe lewe kan hê hier op aarde. Ek en jy was gebind deur die sonde. Na die sondeval, sedert die sondeval, was ons eintlik dood vir God. Ons kon nie vir hom lewe nie. En hy het gewaarsku vir Adam en Eva, die straf op die sonde is die dood. En dit was nie net die fisiese dood wat hulle sou doodgaan nie, maar dit was ook die ewige dood. En hulle het so doods gewees,
dat hulle nageslag tot in die laaste persoon wat leef, doods sal wees. Eintlik nie 'n gees sal hê nie, maar net sielkundige wese en 'n fisiese wese sal wees, maar nie 'n geestelike wese nie. Totdat Jesus Christus vir ons die lewe kom gee. En dit kry ons, soos ons gelees het, alleen deur geloof. En nou het ons 'n nuwe lewe op aarde gekry, waarin ons lewend is, nie meer dood vir God nie, maar waarin ons ook, behalwe dat ons gaan opstaan uit die dood, dat ons hier 'n fisiese lewe het, alreeds nog 'n lewe in die hemel het. Ons het alreeds die ewige lewe ontvang. En dit bring ons dan by die vraag, Christus het werklik opgestaan. En jy? Het jy al opgestaan uit die geestelike dood? Natuurlik sit ons hier vanoggend. Ons lewe, en dan sê die Bybel ook, ons lewe is maar 'n gestadigde dood. Soos ons hier sit, is ons eintlik almal besig om dood te gaan. Die kinders is daarom die voorreg, hulle sê tot hier by 2022, is jou selfvernuwing voor en groei jy en ontwikkel jy, maar hier van 22 na 30 af, begin jou selfvernuwing agterraak. Begin jy eintlik al dood gaan stadig. En as jy nou hier by 60, 70, 80 kom, dan begin jy agterkom, nou raak dit ernstig. Ons is besig om dood te gaan. Maar ons het ook 'n nuwe lewe. En daarom die vraag, het jy daardie nuwe lewe ontvang? In die eerste plek, ons was dood vir God. In Efesiërs 2 vanaf vers 1 word die beeld gebruik van dat ons dood was vir God. Wat is die kenmerk van 'n dooie persoon? Daardie dooie liggaam wat daar lê. Jy kan hom maar kielie, hy gaan nie lag nie. Jy kan hom maar met 'n speld steek, hy gaan nie skree nie. Hy gaan nie wegruk nie. Hy kan nie reageer nie. Hy is dood. En so is ons dood gewees vir God se insette, vir God se aanraking, vir God se verstaan. Ons was dood. Maar hy het gekom en het vir ons lewendig gemaak, dat ons weer kan reageer op sy nuwe lewe. Dat ons weer kan reageer, dat ons gewete weer kan werk, dat ons weer 'n keuse vir die Here kan maak en kan sê, nee, ek wil vir die Here lewe. Ons is lewendig gemaak, saam met die Here Jesus. Waar ons lewenswyse gekenmerk was deur die sonde, waar ons eintlik noodgedwonge verslaaf was aan die sonde, het ons nou 'n keuse gekry. Het ons nou die vermoë gekry om te sê, nee, ek wil nie sonde doen nie. En omdat ons dan dood was vir God, staan hier ook. Ons was onder die invloed, onder die leiding van die vors van die wêreld. Ons het onder die duiwel se invloed gelewe. En daarom kan ons vandag nog sê, die duiwel is los, want hy werk kliphard. Die duiwel is los, maar hy is gebind natuurlik deur God. Want in ons wat glo, het die opstanding van die Here Jesus nie net 'n nuwe lewe op aarde gebring nie, maar alreeds 'n ewige lewe wat ons ontvang het. Waar die gees van die bose die mense regeer wat nie glo nie, en die bose magte in die lug regeer, maak dat hulle ongehoorsaam is aan God. Het ons nou, wat die nuwe lewe ontvang het, die vermoë om die Here se stem te hoor en te reageer.
Ons almal was maar skuldig aan doodsheid. Ons almal was maar skuldig. Ons lewens was ingerig om die sonde te doen. Ons was ingestel om die sonde te doen. Ek wil sommer maar 'n voorbeeld gebruik, dis al wat nou in my kop opkom. Daar was 'n ruk lank wat ek geen suiker en geen suiwel en geen stysel en geen niks geëet het nie. Ek moes nou hierdie streng dieet volg. En toe kom ek eendag in Checkers daar in Evander ingestap. En soos ek deur die rakke beweeg om gou 'n paar goedjies te kry, ruik ek sjokolade. Ek sê vir myself, dit kan nie wees nie. Dit kan nie wees nie, hoe kan ek sjokolade ruik? Maar ek ruik dit, ek gaan kyk in die volgende rak. In die volgende rak, in die derde gangetjie, is die sjokolade aan die ander kant teen die rak. Ek was so ingestel, my liggaam het so gesoek na hierdie soetigheid, laat ek sjokolade drie gangetjies ver geruik het, en ek ruik nie baie goed nie. Maar so is ons ingestel, nie op sjokolade nie, maar op sonde. Ons ruik dit van die ander kant af. Ons wil dit hê, ons wil dit doen. En nou het die Here gekom, en hy het ons lewendig gemaak, het ons gesê, ek wil nie meer nie. Ek kan anders. Ons kan nou anders. En God het die sonde regverdiglik gestraf. En Jesus het die straf op die sonde gedra aan die kruis. Maar toe het God ons saam met Christus lewendig gemaak in die tweede plek. Ons het dit reeds gesê op Goeie Vrydag, het die Seun van God gesterf aan die kruis op Golgotha om te betaal elke stukkie sonde, begeerte wat ons gehad het. En op die derde dag, op Paasondag het hy opgestaan. As ons dan vra, wat is die sin van die opstanding, wat is die betekenis daarvan vir ons, dan is dit dat ons elke Sondag kan vier, Jesus leef, en ons leef met hom. Saam met sy nuwe lewe, het God vir ons wat glo, 'n nuwe lewe kom uitdeel. 'n Lewe waarin ons, het ons nou al gesê, waar ons nou anders kan, waarin ons nie net agter die sonde aan loop nie, maar kan sê, ek wil nie dit hê nie, ek wil nie dit doen nie. Ons is opgewek uit die dood van sonde, tot 'n lewe van regte dade. Nou, hoekom het God dit gedoen? Hoekom het God sy eie seun gestuur om te betaal? En hoekom het hy ons dan saam met hom lewendig gemaak? Net omdat hy ons so ontsaglik lief het hy hierdie ding gedoen. Hy het ons so verskriklik lief, dat hy gekies het om ons te red, toe niks anders ons kon red nie. Ons kan dus nie trots wees op ons redding nie. Dis nie ons verdienste of ons reg of iets om oor te spog nie. Maar is iets wat ons in dankbaarheid uit genade alleen kan ervaar, kan bely. Ons kan maar net glo, omdat hy die geloof, die nuwe lewe in ons geplant het, uit genade. Maar, in die derde plek het God ons ook 'n hemelse lewe gegee. Verse 6 en 7 vertel vir ons, dat ons nie net lewend gemaak is om hier op aarde nou nie te kan gaan lewe nie, maar, dat ons ook reeds die ewige lewe gekry het. En dis die verskil tussen gelowiges en ongelowiges. Gelowiges sien soos die ongelowiges. Ja, kyk hoe spoel hierdie oes weg. Kyk hoe reën dit, ons kan nie oes nie. Gelowiges sien soos ongelowiges. Kyk hoe lyk ons moord en roofgetalle in hierdie land. Gelowiges sien soos ongelowiges
Ons goed word uit ons erfe en uit ons huis uitgesteel. Ons lewens word bedreig. Ons kan dit sien, net soos die ongelowiges. Wat maak die verskil? Ons is nie onrealisties nie. Maar ons het reeds die volgende stap ontvang. Ons het reeds die nuwe lewe in Christus, die hemel klaar gekry. En daarom weet ons, hierdie lewe is maar die helfte van die storie. En as jy in tyd dink in ewigheidsperspektief, is hierdie ou stukkie lewe hier op aarde niks. Agter alles is die lewende God in beheer, is die lewende Here Jesus aan die regterhand van die Vader in beheer. En daarom kan ons die wêreld in die oë kyk. Daarom kan ons ook die trekkrag van die sonde op ons weerstaan en sê, nee, ek het 'n ander werklikheid. Jesus leef en ek leef met hom in die hemel. So seker is die ewige lewe dat ek dit reeds ontvang het. Dat die Bybel in die voltooide tyd praat daarvan. Ek en jy het die ewige lewe. Klaar, dis verby. Dit is so. Ons het die lewe. Ons status voor God is dus oorwinnaar. Nuwe mens, nie meer ou mens wat aangetrek word na die dood en na die dooie goed toe nie. Die werke van die duisternis nie. Nagmaal het ons geleer, ons sien uit na die bruilofsmaal van die lam. Daai onthaal wat al voorberei is, vir daardie dag as ons by die Here gaan feesvier. Huis is mos waar jou hart is. En ons moet weet, ons huis is nie hier nie. Hier is maar die tydelike tent. En daarom moet ons harte by die Here wees. Moet ons uitsien daarna. Moet ons smag daarna. Moet ons streef daarna. Moet ons lewe daarna. Huis is waar Christus is. Huis is in die hemel. Ons is dus hemelse burgers, hemelse bewoners, wat loseer op aarde. Ons is net tydelik hier, maar ons is op pad. En dit is die taak en die opdrag en die genade van die kerk van Christus op aarde. Lewe, 'n nuwe lewe uit sy genade. Lewe dankbaar. Opgewekte mense gaan demonstreer ook sy genade in die wêreld daar buite. Weereens, die perspektief wat ons het en wat die wêreld het, is maar dieselfde as ons van die begin af kyk, van vooraf kyk. As ons in die gat sit, dan sit ons in die gat. As ons in die modder vasgeval het, het ons in die modder vasgeval. Maar ons sien alreeds die volgende stap, wat die wêreld verblind is. Dis 'n lewe hierna wat kom. En ons het dit reeds gekry. Ek en jy wat glo in Jesus Christus, wat glo hy het opgestaan, het saam met hom opgestaan. Ek en jy het reeds die nuwe lewe gekry. Ek en jy kan reeds die sonde oorwin. Ek en jy kan reeds strewe na die ewigheid wat vir ons voorlê. Net voor ek afsluit. Jy het seker ook al die verhaaltjie gelees van die jong meisie wat kanker gehad het, as ek reg onthou. En sy het 'n swaar lyding gehad en toe is sy dood en almal was baie hartseer daaroor. Maar sy het een versoek gehad. Op haar kus moet hulle 'n vurk sit. 'n vurk. Die begrafenisondernemer was verbaas
Die mense was verbaas. En toe word dit op 'n begrafnis verduidelik. As ons nou in 'n hotel eet, het ons nou klomp geregte, 'n klomp messe en varke, maar as ons nou sommer hier in die kombuis eet, dan kom nog pudding. Dan sê hulle baie keer vir mekaar, hou die vark, die kom nog pudding, die beste kom nog. Broer, suster, Jesus het opgestaan, hy leef. En dit beteken, die beste kom nog. Ek en jy leef hier op aarde alreeds 'n wonderlike nuwe lewe. Maar hou die vark of hou die lepel, maar die beste kom nog, die lekkerste kom nog. Ons sou dit seker kon sê, hou die puddinglepel in jou hand, as jy gaan begrawe word, maar die beste, die lekkerste lê nog voor. Kom ons vat saam. Ons was dood vir God, in ons sondige dade en reaksies. Maar God het ons saam met Christus opgewek. God het ons uit liefde en genade lewendig gemaak saam met Christus. Ons kon dit nie verdien nie, ons kon dit nie reg kry nie. Ons het dus nou nuut geword. En ek en jy is nie meer gebind aan hierdie aardse begeertes nie. Ons kan nou die sjokolade ryke nee sê. Ons kan nou die oormatige drank ryk en sê nee. Ons kan nou die persoon wat ons start ignoreer en nee sê. Ag, so kan ons met voorbeelde aangaan. Ons kan, waar die trekkrag van die sonde nog op ons is, kan ons sê nee, ek lewe nie, ek is nou dood, eintlik is ek nou dood vir hierdie goed. Ons het ook hemelse burgerskap gekry. Ons is volgens God se perspektief klaar by Christus in die hemel. Ons is klaar daar. Hy het opgestaan en ek en jy het ook opgestaan. Ons is klaar daar. En nou is die vraag, as ons dan hierdie nuwe lewe maar net ontvang deur dit te glo, is die vraag, broer, suster, seun, dogter, Jesus het opgestaan, en jy? Het jy al opgestaan? Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dank U vir die voorreg van 'n nuwe lewe. Ons loof U en ons vra dat U ons hieraan sal herinner, o Gees van God, dat ons elke dag sal onthou, ons leef eintlik reeds in die hemel. En daarom kan ons hier op aarde ook hemels lewe. Gee dat ons sal uitsien na ons saam wees met U, maar dat ons nou al sal leef soos mense wat weet, ons is reeds hemelse burgers. Dat ons lewens die paspoort sal wees waarmee ons vir die wêreld wys aan wie ons behoort. Dankie. Dankie Here Jesus dat U leef en dat U ons saam met U laat leef. Ons loof U naam en ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Het nou geleentheid om die Here te dien met die offergawes.
Die slotsang van die gemeente is Gesang 209, verse 1 en 2. En gaan in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.